In die video gaan ek jou wys hoe om jou skoen aan te trek. Ek het maar nou die type skoen. Miskien jou skoen nou 'n bietjie baie ligter, maar my skoen van hierdie omstandighede, ek het 'n enkel probleem. Ek moet die boot type skoen aan het. En 'n baie belangrike hulpmiddel is die operasietangetjie wat ek hier gebruik. Want ek kan met die skoen lekker beweeg, né? Onthou die Amerikaners het 'n klomp grain goed wat ons hier het nie. En wat baie te duur en wat hopeloos te duur is vir ons. Die tweede instrument wat ek gebruik is omtrent maar ook net so 'n plat dingetjie. Hy's omtrent ook maar so 45 sentimeter lank en 2 sentimeter breed, is 'n plastiek dingetjie. Miskien kan jy ook 'n ou dingetjie het. Jy kry 'n mooi ronde dier ding is ek dink hulle noem dit 'n shoe heel of something. Maar onthou dis jy is of ryk of jy is arm en jy doen jou bes. So ek werk maar vir ons mense sonder geldies. Tel jy maar jou skoen op. Die belangrikste ding is dit moet die belangrikste ding is die ding moet heeltemal los wees hier voor, né? Dit moet heeltemal los wees hier voor en heeltemal oop. Daar moet nie 'n spanning wees nie. Die voet moet heeltemal los en oop wees. En dan sit jy eerste die lewertjie in. Sit eerste die lewertjie in, want as die lewertjie in is, dan gly dit maklik, okay? As die lewertjie in is, dan sit jy maar die lewertjie hier onder by die haakse kant. Sit hom onder by die haakse kant. Moet in die haakse kant kom. Hier by die haakse kant en dan trek jou skoen op. Trek jou skoen op. Trek jou skoen op, probeer dit by die haak indruk. Hier by die agterkant hier by die haak, nie langs die kant nie. Beweeg hom so onder by die haak is. Onder hy by die haak se kant wees. OK, beweeg hom nie dat dit by die haak se kant is. Sit hom maar van die kant af dan. Jy mos ja, OK, as hy onder die haak is, weet jy maar, jy kan sien, hy is onder die haak, hy moet onder die haak wees, kan jy sien, hy is onder die haak, ok, nou sal dinge beter gaan, as onder die haak is, trek jy maar die skoen vorentoe, en dan jou voet sal sel amper inbeweeg as jy net die skoen vorentoe beweeg. Die ding is daar onder die haak. Beweeg hom so die ou hoekie. As jy die skoen mee trek, die breitangetjie. Ek gaan nie die video vinniger maak, die video wys dit vat 'n bietjie van 'n tyd. OK. Sy in is, kyk stadig die ding, uitglip en glip jou voet in. Nou is jou voet in, nou kan iemand wat jou help, jy kan nou nie die skoen vastmaak, nou kan iemand maar vir jou die skoen help vastmaak. Watching this video, we love constructive comments and criticism. Please like and share this video and please subscribe.